Ons doen vandaag Vincent van Gogh van D.J. Opperman. Nou, van Gogh is zekerlijk een van die meest bekende schilders wat daar ooit in die wereld was. Nou, sy gedicht is geschreven door D.J. Opperman, wat zelf een van die bekendste Afrikaanse dichters was. Nou, Opperman, behalwe dat hij onderwijzer was, is zijn werk bekroond met vele prijzen, zoals de Hertzogprijs, de CNA-prijs, de W.H. Hofmeyr en de Leidprijs. En hij het werkelijk met hierdie gedicht daarin geslaagd om die wonder van God te beschrijven en al die monsters uit zijn hart uit verdrijf daarmee. Nou, die titel is nou een gedicht van Gogh, een Nederlandse Vlaamse schilder, wat geleefd is tussen 1853 en 1890. Nou, van Gogh het een geweldige belangstelling in theologie gehad, en dit het om in die begin van zijn leven gedrijf om een evangelieprediker te worden onder die arm steenkoolwerkers in die Belgische Boronage, in die myne te gaan werken. En van Gogh het soos 'n besetene die armoede en die sociale miskenning van hierdie werkers probeer bekamp. Maar ongelukkig is sy werk vruchteloos en hy word in 1880 ontslaan. Nou, toe, daarna begin hy toe nou skilder en hierdie skilderye was produkte van sy bekommernis oor die lewe en die leiding van armes. Hier is bijvoorbeeld een so skilderij wat die aardappeleters is. Nou, jy sal sien, al die mense se gezichten is boere se gezichten. En dan die aardappeleters is in maart 1987 vir 596,5 miljoen rand verkoop in vandaagse tijd, wat een geweldige prijs is. Nou, Vincent van Gogh, zijn laatste jaren van zijn leven, het hij prachtige landschappen met koringvelde en cypressen geskilder. Nou, niet net die je Opperman het om erkenning daarvoor gegeven. Als je gaat kijken op Google, gaan je zien dat er heel wat video's oor hom gemaakt. En dan is daar ook heel wat liedjes oor zijn leven geschreven. Hij was een geweldige depressieleier. En hij het zelfs zijn eigen oor afgesnij. En hier is dan ook een schilderij van hom, wat hij so een zelfportret gemaakt het. Nou, in juli 1890 het hy zelfmoord gepleegd. En zijn leven het twee baie duidelijke fases gehad. Die als prediker, en hoe hij later, na hij afbetaal is, als schilder begin werk het. Nou, een van die bekende liedjes wat getoond zit is Starry Starry Night, wat denk ik zekerlijk aan jullie allemaal bekend is. Nou, die liedje is geschreven naar aanleiding van hierdie gedicht van die sterren en die zon en die cypressen. Starry, starry night. Down on a summer's day, with eyes that know the darkness in my soul, shadows on the hills, sketch the trees and daffodils, catch the breeze and the wind chills in colors on the snowy land. How I understand what you tried to say to me, how you suffered for your sanity, how you tried to set them free, you would not listen, you did not know how. Perhaps they'll listen now. Starry, starry night, flaming flowers that brightly blaze, swirling clouds in violet haze, reflecting Vincent's eyes of china blue, colors changing hue, morning fields of amber gray, weathered faces lined. Are soon
beat the artist's loving. Now I understand what you tried to say to me, how you suffered for your sanity, how you tried to set me free. They would not listen. How. Perhaps they'll listen now, for they could not love you. But still your love was true. And when no hope was left in sight on that starry, starry night, you took your life as lovers often do. But I could have told you, Vincent, this world was never meant for what is beautiful. Starry, starry night. Portraits hung in empty halls. Frameless heads on nameless walls. With eyes that watch the world and can't forget. Like the strangers that you've met, the ragged men in ragged clothes, the silver thorn, a bloody rose, lie crushed and broken on the virgin sand. Now I think I know what you tried to say to me, how you suffered for your sanity. How you tried to set them free, they would not listen, they're not listening still. Perhaps they never will. Goed, dit is dan ook baie ironies, né, dat hy as priester een mislukking was, en dat hy eers later deur sy kunswerke daarin geslaag het, om een boodskap van hoop uit te dra vir die mensdom. So as skilder was hy uiteindelik 'n profeet, maar ongelukkig het hy eers na sy dood werklik bekendheid verwerf. Nou die gedig Vincent van Gogh is ook getoonset deur Emile Mini. Ek gaan hom nou vir julle speel en ek wil hê jy moet veral vir my kyk hoe die stemming en die toon van die sanger hier na vore kom. Die eerste 7 reels is die stemming baie anders as in die laaste gedeelte. Luister mooi, dan gaan julle hoor. Hoe die gedig Vincent van Gogh, ek gaan nou dat Emile Mini hom sing. Nou, ek wil juist hê, julle moet luister na hoe die stemming verander na reel 7, as van Gogh nou werklik sy roeping gevind het. Die gedig Vincent van Gogh is getoonset deur Emile Mini en ek wil hom nou juist vir julle speel. Hy volg die presiese woorde van die digter en julle sal presies hoor, na reel 7 is daar heeltemal 'n ander wending in die stemming van hierdie gedig, wat dit heeltemal opgewonde maak. Was een miskende mijn, in de gevechten die ellende niet deed, onder de kanten van die maan. Ik achterbuurt er een op landerijen, slechts een menschappelijke strijd van God herken. Het mens zijn boom verknoopt en zij kramptrekker aan, maar eerst doe jij die koren garbe en aanbidding van die zon kon verven. Pastrans, gepeinigde gezichten, de kantelende landschappen, die snelle lucht, de geel en groen en blauw, alles met korsige gevlak, tot branding van die schoenen kon verwaak.
se hartstol, eerst en je voorbij. Zo is gunstig bussen, tot de vlam verbrand. Toen is se hartstol, eerst en je voorbij. Zo is gunstig bussen, tot de vlam verbrand. Goed, as ons kyk na hierdie skyfie, wil ek hê julle moet aan die linkerkant vir my 'n krul hakkie trek langs reël 1 tot reël 7. Die reëls gaan oor sy werk as prediker tot by die komma punt in reël 7. In hierdie tyd het hy geleer hoe God se skepsels pyn ervaar. En dan van reël 8 tot aan die einde gaan dit oor sy lewe as skilder. En vanaf maar is daar dan 'n wending. Nou die eerste gedeelte tot by reël 7 gaan oor die stryd. En die tweede gedeelte van reël 8 tot 14 handel oor die volbringing van die stryd. Naamlik die mens se goddelike roeping kry nou gestalte in van God se kuns. Ons sal weer later daarna kyk. Nou die eerste gedeelte is die stemming wanhoop en stryd. En die tweede gedeelte is die stemming meer opgewonde en aanvaarding. En ek dink julle kon dit ook gehoor het in die liedjie wat ek gespeel het. Nou het ek met verskillende kleure vir julle gemerk en ek dink jy moet kyk of jy dit dieselfde kleure kan merk as ek. In reël 2 gebruik hy die woord elende. Reël 3 krotte, reël 4 agterbuurtes en landerye. Hierdie vier woorde dui op die slegte lewensomstandighede van die mense onder wie van Gog op die myne gewerk het. Dan het ek verskillende goed in hakkies gesit. Sit jou nou ook in hakkies, moet dit nie met 'n glimpen merk nie. Nou hierdie goed wat tussen hakkies is, dui op skilderye wat verwys na die sosiale verdrukking. Ek gaan dit gou vir jou noem, dan sit jy dit tussen hakkies. Reël 2, die woord elende. Reël 3, onreg in die krotte van die myn. Reël 4, landerye. Reël 6, boom verknot. Reël 7 en 8, koringgerwe in aanbidding. Reël 9, boere en wasvrouens en gepyndigde gesigte. Reël 10, kantelende landskap, en dan in reël 14, groen sipresse. Dit is alles skilderye wat dui op die sosiale verdrukking. Dan het ek ook 'n paar goed in blou gemerk. Die eerste ene is reël 4, pyn, dan reël 5, skrikkelike, reël 6, verknot, reël 7, kramptrekke, reël 9, gepyndigde gesigte, reël 11, koorsige gevlek, reël 12, branding van die skone, reël 13, hartstog, en dan reël 14, vlam verwring. Nou hierdie woorde wat ons hier gemerk het, dui vir my aan dat God die mens suiwer. Maar dit is so dat die mens baie keer eers moet seer kry sodat God werklik in jou lewe kan praat met jou. So hierdie suiwering van God is pynlik en al die woorde wat jy gemerk het, dui daarop. Dan is daar so drie woorde wat ek groen gemerk het in reël 10 landskap, reël 11 groen en reël 14 groen sipresse. Nou groen dui op lewe of groeikrag of beweging. Dan is daar so effens 'n herhaling van woorde. Jy kan dit maar sommer pink merk as jy wil. In reël 7 maar eers toe en reël 13 toe eers. Dit is 'n retoriese middel. 'n Retoriese middel is herhaling van min of meer dieselfde woorde. In hierdie gedig is dit 'n bindingsmiddel
en 'n tydsaanduiding. Dan kry ons ook in hierdie gedig twee kommapunte. Die een is in reël 4 en die ander is in reël 7. Nou hierdie kommapunte sê vir my daar's 'n verandering van fokus en dit deel die gedig tipografies in 3 dele. Dan moet jy nou vir my omkring. Moenie met 'n glimpen werk nie, want daar is van die goed wat 2 keer gemerk is. So omkring vir my die woorde wat verband hou met goddelike lig. Dit is in reël 8 son, reël 10 die snelle ligte, reël 11 geel, reël 11 koorsige gevlek, reël 14 vlam. Dit wat jy nou hier gemerk het, hou alles verband met die goddelike lig. Goed, as ons begin by reël 1, ek gaan net weer die eerste 4 reëls lees. Jy het as 'n miskende heilige vergeefs geveg teen die elende en die onreg in die krotte van die myn, in agterbuurtes en op landerye. Nou die jy word Vincent van Gogh direk as 'n gelyke aangespreek. Dit verwys na van Gogh wat 'n leke prediker was. Dit beteken hy het nie opleiding gehad om 'n prediker te wees nie. Dan kry ons ook hier 'n stylfiguur. Dit is 'n apostroof. Dit beteken jy spreek iemand aan in sy afwesigheid. Jy het as 'n miskende heilige. Nou oor hierdie twee woorde kan ons redelik baie sê. Die woord miskende sê vir my hy is nie geken as 'n prediker nie. Hy het nie geslaag as 'n prediker nie. En alles wat hy gedoen het, was te vergeefs. Hy het te vergeefs gewerk tussen hierdie steenkoolwerkers. En hy is later ontslaan. Hy is ook nooit deur die Rooms-Katolieke Kerk as 'n heilige erken nie. Dit is dan hoekom dit misken is. Simbolies sou hy ook dan nou later as kunstenaar misken word. Nou aan die einde van reël 1 is daar nie 'n leesteken nie. Dit noem ons mos enjambement. Nou die funksie van die enjambement is om die tempo te versnel en dit bind dan ook die twee woorde miskende en heilige aan mekaar. Nou hoekom het hulle miskende en heilige oor twee reëls geplaas? In die eerste instansie wou hulle al twee hierdie woorde beklemtoon in die voorregsposisie. Die woord wat voor in die reël staan en die woord wat agter in 'n reël staan, staan mos in 'n voorregsposisie. So miskende en heilige word albei hier beklemtoon. Dan die tweede rede is dat daar rym met elende moet wees. Miskende en elende moet rym, want dwars deur hierdie gedig gebruik hy paarrym. Nou, die ironie tussen miskende heilige het ons al bietjie aangeraak. 'N mens verwag nie dat 'n heilige wat vir God werk misken sal word nie. Nou, vergeefs geveg teen die elende beteken sy pogings om die toestande te verbeter op hierdie myne was heeltemal te vergeefs. En die onreg beteken dit was onregverdigheid. Daar was volgens hom onregverdigheid in die krotte van die myn, ook in agterbuurtes en op landerye. Nou jy sal sien dat die woord krotte, agterbuurtes en landerye almal in die meervoud staan. Dit is om aan te toon dat die sosiale en maatskaplike misbruik algemeen voorgekom het. Die krotte beteken dit is armoedige huisies. En dan nou hierdie woorde elende, krotte, agterbuurtes, landerye het ons alreeds gesê dui op die slegte lewensomstandighede van die mense onder wie hy gewerk het. Dan sal jy sien myn en pyn rym. Nou myn word ekstra beklemtoon omdat daar 'n komma na hom is en omdat hy dan nou paarrym het
met pijn. Aan die einde van die woord landerijen is daar een kommapunt. Nou, hier die kommapunt, behalve dat die kommapunte die gedig in drie reële dele deel, is hier nou ook een verandering van focus. Myn wordt ook beklemtoon door die assonantie van die uitklank. Nou, hier die ei-assonantie beklemtoon die idee van pijn wat ervaar wordt, en het bind die hele gedeelte tot de eenheid. Om daarbij aan te sluiten, in reel 2 is daar ook vee-alliteratie. Daai vee vergeefsgeveg beklemtoon hierdie geweldige geveg wat hy gehad het teen die elende wat dan nou misken is. Nou, hier is nog voorbeelde van sy skilderye van die werkers op die lande. Dan gaan ons aan met reel 4. Hy het slechts die pijn en skrikkelijke strijd van God leer ken, wat mens en boom verknot in sy kramp trekken, maar eerst toe jy die koringerwe in aanbidding van die son kon verwe. Ons gaan eerst net tot daar. Goed, van reel 4 af. Hy het slechts die pijn en skrikkelijke strijd van God leer ken, wat mens en boom verknot in sy kramp trekken, maar eerst toe jy die koringerwe in aanbidding van die son kon verwe. Goed, ons gaan net eerst kyk na daar die paar reels. Aan die linkerkant, as jy nog een spasiekie het, probeer daar inskryf reel 4 tot 7, dit is nou die gedeelte na daai kommapunt, focus op die fysische en geestelike pijn, wat Van Gogh saam met die mense op die koringvelde ervaar het. Nou, jy het reeds al hierdie blauwes gemerk, dis die pijn, die verknot, die kramptrekke. Dit is weer eens God suiwer, maar hierdie suiwering van God is dikwels pijnlijk en intens. Onderstreep nou reel 5 en reel 13. Die twee reels, die skrikkelijke strijd van God, en dan ook reel 13, verwijs naar die verhouding tussen God en die mens. Leer ken, oké, skrikkelijke, kom eens kyk na skrikkelijke strijd. Skrikkelijke is niet een normale woord wat ons sommer kry nie. So skrikkelijke is een nietskepping, is een neologisme. Dit dui op die skrikwekkendheid of die ontzettendheid van hierdie strijd van God. En die feit dat daar een S-alliterasie is, intensiveer die strijd wat Van Gogh gehad het, want jy kan nou net vir jezelf dink, hoe erg moes het vir hom gewees het. Hy weet hy werk vir God, maar hy word misken. Hy kan die kontrak met God nie nakom nie. En juist hierdie vreselike strijd was vir hom een lyding en een swaar kry en het sekerlik bygedra tot die geweldige depressie wat hy gehad het. Leer ken, sê vir my, Van Gogh het 'n getuie geword van hoe die mense gelei het. Dan die woorde boom verknot. Verknot beteken om die boonste kroon van die boom af te slaan. So, nie net kan hy die boom nie meer verder groei nie, dit dui ook op die mens wat beproef word. En hierdie boom verknot sluit aan by reel 14, wat soos groen sipresse verwring is, die verknot en die verwring pas by mekaar. Nou reel 6 en reel 7 is universeel. Die leiding van die mens, waardeur hy moet gaan, bring uiteindelik vir die mens suiwering en begrip van Godse wil. Van Gogh moes in hierdie instantie sy roeping aflê, en hy moes besef dat het nie gaan om die mense wil nie, maar om die wil binnen Godse raadsplan vir die mens. Nou in reel 7 is daar ook een kommapunt. Dit is een langer pauze, dit vertraag die tempo, en na hierdie kommapunt
is die woordkie maar. Nou, maar draai altijd vir ons 'n contrast, 'n teenstelling aan, maar hier is daar ook 'n wending. Dit is, hierdie wending sê vir my, Van Gogh gaan nou as skilder, gaan hy sukses behaal. Dit is ook hoekom die stemming van reel 7 af anders is as wat het was. Maar eers toe jy, daai eers toe jy is vir my 'n tydsaanduiding. Eers toe hy kon begin verf, het hy God se wil in sy lewe, sy doel, kon hy beantwoord. Nou die koringgerwe in aanbidding is intertekstualiteit. Dit verwys na Josef se droom in die Bybel in Genesis 41. Nou, die koringgerwe kan nie regtig aanbid nie. So dit is 'n voorbeeld van personifikasie. Die koringgerwe is dan ook 'n simbool van lewe. En dan het julle 'n aantal goed gemerk saam met son. Nou, hierdie son is 'n simbool van die goddelike lig. Verder is die woord verwe nie werklik, word nie altyd gebruik nie. Nou hier staan verwe in plaas van verf. Goed, hoekom verwe? Dit maak die aksie baie meer intens, dit suggereer beweging, en dan is dit net soos die eerste twee reels, is daar rymdwang. Gerwe en verwe moet rym, sodat daar deurgaans in die gedig paarrym ter sprake kan wees. Nou reël 9 tot 12, wat het hy geverwe? Boere, wasvrouens, gepeinigde gesigte, die kantelende landskap en die snelle ligte, geel en groen en blou, alles met koorsige gevlek, tot branding van die skone kon verwek. Nou, die woord koorsig en branding pas semanties, die betekenisse pas by mekaar. Hier het ek ook nog ander voorbeelde van skilderye. Hier is byvoorbeeld die koringgerwe in aanbidding. Dan is die gepeinigde gesigte en die kantelende landskap. Nou, reël 9 verwys na sy skilderye. Dit verwys na die mens in pyn en nederigheid wat maaksels van God is. Dan is daar geen alliterasie in reël 9 beklemtoon hierdie geweldige pyn. Reël 9 en reël 12, die gepeinigde gesigte teenoor branding van die skone. Dit is 'n kontras. Die een is pyn en die ander een is skoonheid. Die woordjie skoorsige gevlek verwys na 'n eienskap van die digter. Dit verwys na die angstigheid en die intensiteit waarmee hy gewerk het. En dit verwys ook na die lewendige kleure wat hy gebruik het. Geel en groen en blou. Jy sal sien dat die kleure word ekstra beklemtoon, omdat hy die kleure gebruik het afsonderlik. Die en is dan ook polysyndetum. Die kantelende landskap, dit het baie keer gelyk asof van sy tonele effens skuins lê, dis die tegniek van beweging wat uitgebeeld word. Daarom is die landskap is kantelend, is 'n voorbeeld van 'n metafoor. Nou, die manier waarop Van Gogh geverf het, is ook 'n spesiale tegniek. Hy het die tegniek gebruik om klein streepies of kolletjies aan te wend, in plaas van breë kwashale. Die blou is die artistieke ruimte of die oopheid of die vryheid wat daarmee gesimboliseer word. Reël 14, die branding van die skone kon verwek, dui op sy vurige passie wat hy gebruik het om skoonheid van die voorwerpe en die natuur te skilder. Tot die skone in reël 12 beteken die skoonheid, die mooie. So uit al die gepeinigde gesigte het hy omskep
in mooie skilderye. Kon verwek beteken om bevrediging te kon kry daaruit. Nou die laaste twee reels, reel 13 en 14, toe is sy hartstog eers in jou volbring. Die toe eers sluit aan by maar toe, wat ons gehad het ook in reel 7. Dit is dan nou ook tydwoorde. Ons het gesê, dit bind die gedig tot die eenheid. En die herhaling is een retoriese middel. Nou, sy hartstog. Sy is met die hoofletter, so het verwys na God. En die hartstog is hier Godse liefde en Godse passie. Toe eers is Godse liefde in jou volbring. Nou, volbring beteken Godse opdrag is uitgevoer. Godse wil is geskied, sy goddelike contract is nagekom. Dit is volbring, is ook die kruiswoorde wat Jesus gebruik het in Johannes 19. Met ander woorde, dit is een voorbeeld van intertextualiteit. Nou hier, as mens alles saamvat, is dit een voltooiing en een finale afhandeling van die taak, namelijk dat God vir Van Gogh as een skilder gebruik het. Nou reel 14, verwys na Van Gogh se skilderye van cypresse wat nie altyd mooi regop was nie. Dit lyk asof dit beweeg, dit is effens verwring. Nou die vergelyking sê vir my, dit lyk soos groen cypresse tot 'n vlam. Nou die groen cypresse en die vlamme pas dan nou hier by mekaar. Want verwring is skeef en dis gedraai en dis gebuig, net soos wat hier die skilderye van die groen cypresse is. Nou hier het ons een voorbeeld van 'n dubbele vergelyking in reel 14. Nou hier die vergelyking bevestig van Godse deelwording aan Godse verlossingsplan. Godse liefde, sy hartstog, spreek uit van Godse werk, net soos die groen cypresse, wat soos 'n bewegende verwromme kersvlam lyk. Dit is ook tydloos, want cypresse is meer duidig. Dit roep 'n Bybelse konnotasie op, so dit is al van die Bybelse tyd 'n simbool van lyding, maar dit is ook 'n immergroen boom. Met ander woorde, dit ondersteun die gedagte van die ewige lewe. Nou as ons kyk na die stemming, die tema en die ironie, die stemming het julle reeds geskryf, in die eerste deel is die stemming wanhoop en in die tweede gedeelte is het opgewondenheid en aanvaarding. Die tema is baie belangrik, in enige gedig moet jy altyd eerst die tema gaan leer. Nou die tema is hier, elke mens moet sy eie goddelike opdrag uitvoer, volgens die talente en geleenthede wat hy of sy ontvang het. Nou net so moet die kunstenaar ook toelaat, dat Godse plan deur hom werk. Een mens hoef nie evangelist te wees, om jou goddelike roeping te vervul nie. En daarom is die lewenswaarheid ook, dat die mens ervaar beroepsbevrediging moet kry. Die ironie het ons ook al aangeraak. Dit is ironies, dat Van Gogh, wat 'n man van God was, een volslae mislukking was, maar hy kon deur sy kunswerke een boodskap van hoop en ewige skoonheid aan die mensdom dra. So as skilder het hy dus eers werklik 'n profeet van God geword. Net weer 'n herhaling, 'n bietjie gevolgtrekking, Van Gogh kon nie met sy prediking daarin slaag om die mense se maatskaplike nood op te hef nie, maar eers nadat hy as skilder begin werk het, kon hy 'n skoner gestalte in Godse skepping tot uiting bring. So eers toe Van Gogh die menslike nood in sy skilderye begin inwerk het, het hy daarin geslaag om Godse kramptrekke te verlos en hom byvoorbeeld voor te stel as 'n vlammende cypres. Nou deur hierdie koorsige transformasie en verlossing vind Van Gogh eers sy ware roeping, want as skepper en kunstenaar het hy 'n heilige geword.
dit is meer als wat hij was toen hij als een prediker onder die armsteenkoolwerkers op die mijne gewerk het. Teenoor die gepeinigde gezichten, het ons gesê, staan branding van die skone, nou net so staan daar teenoor die groense presse, die woorde tot vlam verbrand. Nou in hierdie gedig is daar heel wat voorbeelde van halfrym. Ons kry twee soorte halfrym, alliterasie en assonansie. Hulle kan ook in die eksamen vir jou vra. Dit is klankeffekte. Nou, hierdie alliterasie en assonansie het 'n tweeledige funksie. Dit lê klankverbande tussen belangrike sleutelwoorde, byvoorbeeld die V-alliterasie, daai vergeefs geveg wat ons gehad het, en dan kan dit ook die betekenis uitdra dat dit kan beklemtoon dat hierdie geveg te vergeefs was. Dan kry ons ook nog 'n S-alliterasie en 'n E-alliterasie. Assonansie, dit bewerkstellig die semantiese rym, omdat die kontras tussen die stryd en die volbringing klankmatig verbind is. Dan kom daar reg deur die gedig manlike en vroulike paarrym na vore. Nou die belangrikste funksie is om die konkrete en die abstrakte aan mekaar gelyk te stel, soos miskende en elende en myn en pyn. In hierdie gedig is daar heel wat voorbeelde van kontraste. Aan die een kant het ons die stryd in die eerste sewe reëls en aan die ander kant het ons die volbringing van die stryd. Daar het ons byvoorbeeld reël 1 miskende en dit staan teenoor reël 8 se aanbidding waarmee geverf is. Dan in reël 2 vergeefs geveg teenoor die son. Reël 3 is die krotte en daarteenoor staan die kantelende landskap. Reël 4 slegs die pyn en reël 11 alles. Reël 5 die skrikkelike stryd, teenoor dit staan die branding tot die skone. Reël 6 mens en boom verknot en daarteenoor is dit in reël 13 is sy hartstog volbring. In reël 7 is die kramptrekke wat aansluit by vlam verwring. Nou die bou van die gedig bestaan uit 14 versreels en daar is 'n wending in reël 7 en 'n klimaks in die slotkouplet. Maar hierdie gedig is nie 'n sonnet nie, alhoewel hy uit 14 reëls bestaan. Die rede is daarvoor is dat die versreels nie almal ewe lank is nie. Die gedig volg nie die vaste ritme waarmee 'n tradisionele sonnet verbind word nie, en die paarrym wat deurgaans gebruik word dwars deur die gedig is nie 'n erkende rymskema van die sonnet nie. So hierdie gedig dan nou is nie 'n sonnet nie, maar as jy mooi gaan kyk is daar ook nêrens 'n verdeling in 'n oktaaf en 'n sestet of 'n tersiene en 'n slotkouplet nie. In die gedig is daar heel wat enjambemente. Nou die funksies van die enjambement, die belangrikste een is sekerlik hier, dat dit die paarrym verdoesel. Verdoesel beteken om dit weg te steek. Verder bring dit 'n vinnige tempo wat pas by Van Gogh se woeste en hartstogtelike persoonlikheid en die manier waarop hy geverf het. In die eerste deel binde die sinsdele wat sintakties by mekaar hoort ook aan mekaar, soos reël 1 en 2, die miskende en elende, en reël 6 en reël 5, God en verknot. Dan word reël 7 en 8, gerwe en verwe, ook met mekaar verbind. In die tweede gedeelte is die enjambemente se funksie baie rustiger, die tempo is rustiger, en dit pas by Van Gogh, wat as skilder sy eintlike roeping gevind het, en deur sy kuns wat hy daarin geslaag het, om die menslike elende en God se skrikkelike stryd 'n grootser gestalte te gee. Nou die boodskap van die gedig, dit is dit wat jy uit die gedig uithaal.
Ons kan hierdie boodskap op ons eie lewens van toepassing maak. Net soos wat God eers sy wil in Van Gogh se lewe volbring het, nadat hy as skilder begin werk het, is dit in ons lewens ook. Ons ervaar dikwels ook pyn, en voordat ons nie hierdie pyn en suiwering ervaar het nie, kan ons nie die werklike geluk smaak nie, en weet ons nie wat God se werklike plan met ons lewe is nie. Nou, ons moet net soos die digter of die skilder ook toelaat dat God se plan deur hom werk.